Hallo dames en heren, welkom bij ons BKB Wolmarktverslag. Hallo Jacques. Leon. Jacques, goeie dag. Is lekker solid 2.8% stijging in die mark. Dit vat ek enige tyd. Ja, ja. Ons was geskeduleer vir 'n 2-dag veiling. Ja. Waar ons het in 1 dag ingedruk het. Ja. En het het gewerk. Ek dink ons het die 2 dag wat ons voor ons veiling gehad het, het vir ons 'n goeie indikasie gegee vir ons kliënte, vir ons kopers. Ja. En ja, ons het die wisselkoers in ons guns gehad, plus 1% wat die fysiese mark gestyg het by ons. Ja, ek dink heeltemal soos jy sê, ons het ongeveer 1,5 na 1.7% wat wisselkoers was. Ja. En dan is lekker solide 1% stijging in die mark, wat vir my regtig ware verblynende ding is, dat ons net so 'n bietjie momentum beginne kry en ja, maar klomp ongelooflike mooi skeersels op die katalogus gehad. So ja. dat was goeie wol geweest. Maar ook eintlik 'n relatiewe breë seleksie geweest. Daar was ja, nee, ons het van voerkralotte gehad dwarsdeur tot witwol tipes en ons het op almal goeie kompetisie gehad. Baie regtig waar. Daar is nie een oomblik wat ou gedink het daar is die dip in die mark nie. Iets wat vir my die laaste ruk so 'n bietjie gelyk het of hy beginne vashak het, was die cardings, die korter goeders, die lokse en dies meer. Mm. Maar selfs ons korter loks, BP's, het gister baie goed gedoen. Ja. So ek dink, ons is dalk nou nie heeltemal op 'n slegte plek nie. Nee, wat nie, ek dink ek het dit laaste ook genoem, die cardings en die prems is besig om op te tel, vir al die prems, en dan jou medium 21, 22 microns. Ja. So as hulle beginne styg, weer eens, die gaping moet groter raak tussen die mediums en jou 19, 18 microns en dan gaan dit hulle wees wat gaan duurder verkoop voor. Ja. So ja, as ons hierdie 1% stijging gesien het en 19 microns keersels, yes, die wat vir my uitgestaan is, ja, van Edinburgh, Wiekus Becker, 19 micron, R121 gemiddeld. Ja, uitstekend. Yes. Uitstekend. Ek dink as 'n paar skeersels op gemiddelde Wiekus baie goed gedoen. Robin James Veitch van Barkley met 'n 15.3 micron lyn. Standard Wool het hom weer opgeraap vir R210. Pragtige goeie lengte, gesond gegroei. En dis de standaard se kos daai. Hulle raap hulle op. Maar dan twee skeersels wat ook in besonder uitgestaan het, is Martinus Jordaan, Sterkstroom en Abri Geriesel, Springfontein. En altyd van hulle is daar op die lys vir jou vir uitstekende gemiddeldes ook. Behalwe vir in die top 10 vir die tweede en die derde plek, die duurste lyne. Ja, almal oor die R120 gemiddeld. Baie goeie gemiddeldes gehad op die skeersel. En spesifiek op Martinus hulle se kant, Martinus Jordaan. Ek dink van Annelette se kant af, wat was 'n klompie effort wat ingegaan het die laaste ruk op die 3 jaar die laaste, het sy 3 jaar terug begin daarmee, né? En met die DSS wat BKB bied. En die mens kan dit sien op die skeersel. Ek dink veral wat ons die laaste rukkie gesien het is op CVD's, op koëffisiënt van variasie op mikron. Ja. Neig baie van die skeersels neig 'n bietjie hoër na daai kant toe. Die CVD begin 'n bietjie uitverhouding uittrek met die ware mikron. En hierdie skeersel in die laaste 3 jaar het daai CVD eintlik baie mooi afgekom. Ja. So die mikron en die CVD lê spot on in verhouding met mekaar. Wat vir my uitstaan deesdae is, ja, ons het altyd CVD gekenmerk as daar chemfaktor begin deurkom, dan hardloop die CVD na 26 toe. Ja. En nou is dit nie geval nie, nou is dit 'n geval van net 'n grover vesel. Ja. Net 'n sterker vesel wat daar deurkom. Ja. En daar word dan teen gediskrimineer. Definitief. En ek dink dis weer eens so ongelooflik belangrik. As daar's twee faktore wat gaan bydra hoe jou CVD gaan beheer. Ek dink teeling, teeling gaan 'n ongelooflike belangrike faktor wees, maar ook wat jy doen op die sorteertafel. Daai broeke, jou broeke gaan altyd groter variasie hê, gaan altyd bietjie meer primêre vesel in jou broek hê. So as die skeersel volume dit toelaat om hom ekonomies te verpak, kry die boeke broeke uit en verpak hulle as B-stukke of C-stukke, maar kry hulle uit die vaglyn uit. Wat vir my altyd uitstaan ook is as jy nekke uithaal. Ja. En dit het vanjaar weer deurgekom waar die saadpersentasie bietjie hoog hardloop, so jy kom oor 1.5 met jou hooflyne waar eintlik 0.5 moet wees. Ja. Maar as jy die nek uithaal, dan haal jy daai 1% uit. Die nek toets fyner. Ja. En so daar's ook weer 'n variasie. Ja. Hy's apart.
En hy verkoop die meeste van die tyd die duurste. Ja. Maar hy het 'n hoër skoonbrengs, hy is fyner. Ja. So ek wil mos dan nou wol hê wat dieder verkoop om apart uit te hou. Definitief, so soveel meer rede. Kry die nekke uit. Kry die nekke. En jou in jou CVD op jou vaglyne kom dan in lyn. Kom in lyn in, ja. Ja. So ja, nee ek interessant hoe die tendense partykeer beweeg, maar dis definitief iets wat ons nou baie duidelik in die mark. Ja, dit kom alu sterker van die koper se kant af. Ja. Kom, dit is weet ons het gisteraand 2-3 lotte gehad van 'n kliënt wat onverkoop was. Ja. En ons het duidelik weer net gehoor die CVD hardloop na 24 toe, hy kan nie 'n sent meer betaal nie. Ja, nee, definitief. Jack, ja, ek dink dit was omtrent die opsomming van wat gebeur het volgende week. Catalog 24 gaan 'n lekker belastingkatalog. Ons belastingkatalog. Bietjie groter, maar het gaan weer eens 'n veiling met ongelooflike seleksie wees op hom. Daar gaan mooi skeersels wees en weer 'n baie seleksie vir die kopers om van te kies. Ja, so ek sien nogal uit na 24. Definitief. Baie dankie. Volgende week, dan bespreek ons Catalog 24. Baie dankie. Tot ziens.